Judas, sy verraaier, het ook die plek geken omdat Jesus daar dikwels met sy disippels saamgekom het. En Judas het die afdeling soldate en die dienaars van die owerpriesters en die fariseërs geneem en daar gekom met fakkels en lampe en wapens. En omdat Jesus alles geweet het wat oor hom sou kom, het hy uit die tuin gegaan en vir hulle gesê: "Wie soek julle?" En hulle antwoord hom: "Jesus, die Nasareëner." Jesus sê vir hulle: "Dit is ek." En ook Judas, sy verraaier, het by hulle gestaan. Toe hy dan vir hulle sê: "Dit is ek," het hulle agteruit gegaan en op die grond geval. Nou, geliefdes, die betekenis van hierdie gebeure is tweeledig. Het spreek tot ons. Dit beeld uit en bevestig in die eerste plek die menswees, die mensheid van Jesus. En dit is belangrik dat ons dit vanoggend opnuut sal verstaan. Dat terwyl hy God was, hy ook waarlik en volledig mens was, net soos ek en jy.